Goeiemôre vriende. Wie ek dink so in hierdie tyd aan al die skoolkinders, aan die tieners, die graad 7 se matriek spesifiek wat ons nou hierdie week begin het met skool. En ek dink aan hoe elke oomblik, elke stukkie tyd vir hulle kosbaar is en hoe dit hulle lewe bepaal. En toe onthou ek die teks, Prediker 3. Elke ding het sy tyd. Vers 1 sê, elke ding het sy vaste tyd, elke ding in die wereld het sy tyd. Alles gebeur op tyd, en op wie se tyd gebeur dit? Gebeur dit op ons tyd, gebeur dit op God se tyd? Hoe bepaal ons wanneer wat moet gebeur? In my persoonlike lewe het ek al baie keer gesien, dan kom ek op 'n plek in my lewe en ek sê, Here, ek kan nie meer vorentoe met hoe dinge nou gaan nie. Here, ek kan nie meer finansieel oorleef nie. Here, ek kan nie meer hierdie druk hanteer nie. Here, ek kan nie meer emosionele stres hanteer nie. Here, geef my uitweg. En in my lewe voel dit asof daar nie uitweg kom nie. Maar keer op keer op keer het God gewys dat hy getrou is en dat sy tyd goed is. Elke ding het sy vaste tyd en God beheer daardie tyd. Partykeer is dit so dat ons sekere dinge in ons lewens verloor. Maar God se tyd bly reg vir ons lewens. En ja, dan is daar 'n tyd om te rus, 'n tyd om by die huis te werk, 'n tyd om weer terug te gaan werk toe, tyd om terug te gaan skool toe. Daar is 'n tyd vir elke ding. My gebed is dat ons op God se tyd sal vertrou. Maak nie saak wat dit vir ons beteken nie, maar dat ons sal vertrou dat God se tyd vir ons goed is. Maak nie saak hoe dit vir ons lyk nie. Kom ons bid saam. Hemelvader, in hierdie oomblik besef ek dat U God is. In hierdie oomblik ervaar ons hoe U warm liefde ons toevou. Ja Here, vanoggend vra ons dat U vir ons rus sal gee, seën sal gee. Ons vra dat U tyd perfek sal wees. Ja Here, ons vertrou U. Partykeer wil dinge nie vir ons uitwerk nie Here, maar U tyd is goed. Dit wat U in ons lewe wil doen is goed. Help ons Heer om U daarvoor te vertrou. Seën ons gemeente. Seën elke lidmaat. Seën ons gemeenskap Here. Elkeen wat swaar kry in hierdie tyd. Hou hulle vas. Hou hulle vas dat hulle, Heer, dat hulle U beter sal leer ken. Heer, aan U kom toe al die lof, al die eer, al die heerlikheid tot in alle ewigheid. In Jesus se naam. Amen.